Breek al aan 16 jaar, maar my arm lyk daarom nog heel wat alright. Jy weet, ek doen dit op 'n higiëniese manier. Ek was skoon voordat ek Kaap toe gekom het en toe ek hier gekom het en op die straat beland, toe relapse ek maar gelukkig en ja, toe het iemand my vertel van die plek en het my na toe geneem en toe het ek pille geregistreer en van daar af het ek pille naalde begin kry. En hoe voel dit as jy heroïne ingaan? Ja, dis onbeskryflik. Dit vat alles weg, stres, enigiets wat jou pla, dit vat net alles weg en jy is net gerelax. Al jou muscles is net gerelax, jy is amper getranquilized, kan ek maar sê. So ja, die projek se naam is die Step Up Project en ons werk spesifiek met mense wat dwelms inspuit. So ons werk hier van die sentrum af en ons het ook ons mobiele kliniek wat na verskeie areas toe gaan om dienste daar te gaan lewer. So ek bedoel, wanneer ons vir mense naalde gee, is dit nie net great, hier's naalde, vat dit en gaan nie. Die idee is dat saam met dit kom daar 'n boodskap van meer verantwoordelike besluite rondom jou dwelmgebruik vir jouself en vir die gemeenskap rondom jou. Byvoorbeeld as iemand 'n naald oorgebruik, is daar 'n groter kans dat hulle 'n abses sal ontwikkel. Om naalde te deel natuurlik is 'n massiewe risikofaktor vir HIV en hepatitis. Dink jy jy sal ooit skoonkom permanent? Ja. Ja, ek is 'n kind van God en ek glo vas dat hy sal my totaal en al vrymaak van dit.